Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier op pad na Goeie Vrydag toe. Ons word een met die leiding van Jesus. Hoor vandag se skrif, Hebreërs 4 vers 15, gaan oor hoe Jesus een met ons geword het in ons stryd. Hy sê, hierdie hoëpriester van ons kan ten volle met ons in ons swakhede saamvoel, want hy moes presies dieselfde versoekings as ons trotseer, behalwe dat hy nie voor die sonde geswyg het nie. Hierdie skrif sê, Jesus het een geword, in hierdie geval met ons lyding. En ons lyding is versoekings, nê? Hy het een geword met ons lyding, van ons word versoek om verkeerde goed te doen. Die skrif sê vir ons, maar Jesus was sonder sonde, dit was wat hom so amazing gemaakt het, en laat sterf het aan die kruis, so onskuldige dood. Maar hier is my gedagte oor lydingstyd. Wat van, soos Jesus een met my versoeking geword het, word ek een met ander mense se versoekings. Jy vra my, wat bedoel ek? Hier is die woorde. Wat van ek sit myself so nou en dan in ander mense se skoene? Een van my gunsteling innerlijke oefeninge om te doen, wanneer ek kwaad word vir mense, wanneer ek die dinge sin word vir wat mense doen is, kom ek plaas my in hulle situasie. Dit verander die hele prentjie. As ek het wat hulle het, as ek dalk deurgaan wat hulle deurgaan, as die goed met my gebeur het wat met hulle gebeur het, hoe sou ek optree? En dit het my al baie keer gehelp om met groter empathie na ander mense se lewens te kyk. Dit help my verskriklik om te verstaan hoekom tree hulle baie keer op soos wat hulle optree. Hoekom sê hulle wat hulle sê? Dit kom nie uit hulle verstand en uit hulle hart en uit hulle gees en uit hulle binneste uit nie, dit kom uit hulle agtergrond uit. Dit kom uit wat met hulle gebeur het uit. En dis wat Jesus hier sê, ek het een geword met julle wêreld. En deel van lydingstyd is om nie net deel te word van Jesus se wêreld, maar Jesus se hart. En Jesus se hart is, ek word deel van ander mense se wêreld. So hier is jou uitdaging. Hoe kan jy vandag bietjie die mense om jou in hulle wêreld inklim, in hulle skoene gaan staan? En net bietjie met hulle bril na die oog kyk, of met hulle bril na die wêreld kyk, en dalk van daai aspek af, hulle begin te probeer help om die wêreld beter te sien of anders te sien. So die uitdaging, klim bietjie in iemand anders se skoene, sit bietjie iemand anders se bril op en kyk dan na jou wêreld en jou lewe en jou uitdagings. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons wil een word met Jesus se lyding en in sy lyding het hy een geword met die wêreld. En dalk moet ek ook vandag net bietjie een word met my kollegas, een word met my medewerkers. Een word met die mense, die armoede, dinge om my, en net sê, hoe lyk die wêreld van hulle oogpunt af? En dalk gaan ek met groter empatie en liefde, dalk gaan ek met 'n groter hart van Jesus sake hanteer. Help my daarmee vandag, Here, is my gebed vandag, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.